Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek bymekaar. Onverwags het daar uit die hemel 'n geluid soos die van 'n kragtige stormwind opgeklink en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Tonge asof van vuur het aan hulle verskyn, verdeel en op elkeen van hulle neergedaal. En almal is vervul met die Heilige Gees en het in ander tale begin praat, soos die Gees aan hulle gegee het om hardop uit te spreek. Deesdae beweer talle kerke dat hulle Pinkster hou en die Heilige Gees ontvang het. Ons kan egter die seëninge van die Heilige Gees ontvang wanneer ons Pinkster hou op die dag wat God aangestel het volgens die regulasie wat God daar gestel het. Dan, wat is die datum van Pinkster dat ons die seëninge van die Heilige Gees kan ontvang? Datum van Pinkster. Die naam van Pinkster in die Ou Testament is die Fees van Weke. Dit beteken dat 7 Sabbate gehou sou word vanaf die dag van eerstelinge. In die Nuwe Testamentiese tye is dit Pinkster genoem, omdat dit die 50ste dag na die dag van eerstelinge, dag van opstanding is. Wat is dan die regulering van Pinkster? Jesus het vir sy disippels gesê om te bid voordat hy na die hemel opgaan. Volgens Jesus se woord het die disippels Pinkster in Markus se bovertrek gehou nadat hulle vir 10 dae vanaf die hemelvaartdag gebid het. Met ander woorde, die regulering van Pinkster is om elke vroegoggend en aand vir 10 dae van die hemelvaartdag tot Pinkster te bid en die Pinksterdag heilig te hou. Baie siele is op Pinksterdag na God gelei deur die werk van die Heilige Gees. Waarom moet ons dan Pinkster hou om die Heilige Gees te ontvang? Die Fees van Weke is gestig om die dag te herdenk toe Moses opgegaan het om die 10 gebooie te ontvang. Jesus het die profesie vervul volgens die werk van Moses. Net soos Moses op die 40ste dag na die landing van die Rooi See na die berg Sinai opgegaan het, het Jesus op die 40ste dag na sy opstanding na die hemel opgevaar. Ook net soos Moses opgegaan het na die berg Sinai om die 10 gebooie van God te ontvang op die 50ste dag nadat hy die Rooi See oorgesteek het, het Jesus die Allerheiligste in die hemel binnengegaan en die Heilige Gees uitgestort op die 50ste dag na sy opstanding. Dus, om die Heilige Gees te ontvang, moet ons Pinkster hou volgens die vasgestelde tyd en regulasie. Die heiliges van die vroeë kerk, wat die Pinkster gehou het, het aan die wêreld verkondig dat Jesus die Christus is deur die gawes van die Heilige Gees. Is daar dan 'n kerk waar mense geseën word met die Heilige Gees soos geprofeteer in die Bybel deur Pinkster te hou soos Jesus gesê het? Ja, daar is. Dit is die Wêreldsending Genootskap Kerk van God. Die Kerk van God, wat Pinkster hou volgens Christus se woord, ontvang die seëninge van die Heilige Gees soos geprofeteer. Vanaf 2023 het die kerk gegroei tot 3,7 miljoen geregistreerde lede in 175 lande.